Seuns en dogters, ons het vanoggend hierso vir Kiumay Jansen van Vuuren. Nou Kiumay is deur na die Legends of the Arts South Africa se finale. Sy het vir al haar danse meer as 80% behaal en gaan 'n klomp danse opvoer by hierdie kompetisie. Dis lyrical improved modern show dance en baie geluk, Kiumay, met hierdie pragtige prestasies en baie sterkte. Nou vertel bietjie vir ons, hoeveel keer 'n week gaan oefen jy? Ek oefen twee keer 'n week, en elke week oefen ek 'n uur lank, meneer. So twee keer 'n week vir 'n uur lank. Ja, meneer. Sjoe. En wanneer is hierdie Legends of the Arts SA kompetisie? En wanneer dit is, waarna sien jy die meeste uit? Dit is die 7de Junie en ek sien die meeste uit om my sweetpak te kry. Sjoe, dit is seker 'n mooi sweetpak, né? Nee? Ja, meneer. As jy vir eendag saam met enige persoon in die wêreld kon dans, ek wonder saam met wie sou dit wees? Ek sal verkies met my boetie en ons sou 'n hiphop dans gedoen het, meneer. So hy sal so 'n bietjie moet begin oefen, né? Nee? Ja, meneer. Het hy al begin? Nee, meneer. Goed, ons sal met hom moet praat dat hy so 'n bietjie begin oefen. Gee 'n bietjie daar vir Pieter. Nee, baie sterkte, Kiumay, met daai kompetisie. Ons weet dit sal sommer baie goed gaan. Dan, seuns en dogters, het ons hier vir Pieter de Tooy. Hy het aan die Rising Star Swemgala deelgeneem en hy het uitstekend presteer. Hy het 'n eerste plek gekry by die kickboard, 'n tweede plek vir die borsslag en vryslag en 'n derde plek vir die rugslag. Nou Pieter, vertel bietjie vir ons, hoe lank swem jy al? Van graad 1 af, meneer. Het jy van graad 1 af al begin oefen? Nou watter van hierdie, ek weet mense kry baie verskillende soorte style swem. Van watter een hou jy die meeste? Almal, maar my gunsteling is vryslag. Is jou gunsteling vryslag? En sê vir my, wat is jou droom eendag wat Om swem vir Orion aanbetref? te wen. Ek dink jy moet dalk net weer herhaal. Praat so in die mikrofoon. Om vir Orion te wen. Goed, sy droom is om vir Orion te wen, maar julle sal met hard oefen, nê? Nee? Goed, so nee, ek is bly. So jy moet hard oefen. Jou my sterkte vir julle ook. En nou hoop ek as ons weer hier op die rusbank sit, dan het ons net goeie, nog beter stories om te vertel. Baie dankie julle twee, hoor. Kom ons gee vir hulle hande klap.